Dag liewe kryskykers, dis my wonderlike voorreg om weer met u bietjie verder te gaan oor die saak van geestelike oorlogvoering. En dit is 'n groot werk en nie net vir my om dit aan te bied nie, maar ook vir die mense wat werklik waar in gebed teen hierdie saak wil begin werk. En ek glo dit is die plig van die kerk en die verantwoordelikheid van elke kind van die Here om hierdie dinge van die vyand te weersta. Ongelukkig lyk dit vir my so asof baie van die mense net maar die water oor die akker laat loop en maar hoop hulle kom lewendig aan die kant uit. En ons het in die vorige keer gepraat oor die paar groot bekende vyande wat daar is in die geesteswêreld en ons het uiteindelik daar by moord en bedrog en magsig en dit is meer. Nou, dit is nou daar's baie meer as net daardie paar wat ek vir julle opgenoem het en alles. Ons saglik baie van hierdie geeste en en dinge wat gekom het om mense van die Here af te beheer wegtrek. Nou die werke wat die mens doen, dit wat mense van jou sien en wat mense by jou hoor, dit bepaal gewoonlik of dit openbaar gewoonlik watter gees in 'n mens werk. Onthou net dat die geeste wat in mense werk is gewoonlik onderdane van 'n ander gees wat baie hoër gesag het en wat heeltemal op 'n ander vlak opereer en jy moet altyd onthou en verstaan dat wanneer mense by hierdie geesteswêreld kom, dit is maar net presies dieselfde as wat ons in die vleeselike wêreld gaan. Jy het hier die groot manne, ons gaan bietjie later oor praat oor die die wêreldheersers van hierdie eeu en so meer. Maar daar's altyd die, die die selfs in die ekonomie. Mense moet in die ekonomie omtoelaat loop moet jy die basiese drie groepe mense hê. Die die superrykes wat die fabrieke kan besit en die groot dinge kan besit en dan die middelvlak, die bestuursvlak wat die jy dink kan beheer en kan beplan en dan die laaste klompie die die mense wat werklik die werk doen. Nou so in die geesteswêreld is dit maar presies dieselfde. En 'n mens kan byvoorbeeld as daarna 'n nou man aan jou voordeur kom klop en jy sien hy hy uh, het 'n telefoon om sy nek of hy het 'n tasie met tegniese instrumente waarmee hy moet werk, kan jy minder of meer aflei hy werk met die telefone. En en hy self is nie die eienaar van Telkom nie, maar jy kan sien waar hy vandaan kom, wie is sy oppergesag. En so ook met die geeste wêreld, wanneer mense sekere dinge openbaar inlewe, kan 'n mens al redelike mate bepaal watter gees werk hier. Dit is nie altyd baie maklik nie en maar dankbaar ek vir die werking van die Heilige Gees. Daar's 'n gawe in die Heilige Gees wat sê uh, dat die uh, onderskeiding van geeste is om deur die Heilige Gees te kan bepaal watter gees werklik in hierdie man en hy is onderdaan van wie en waar moet jy die wortel begin uittrek om hierdie persoon vry te kry van hierdie mag of hierdie gees of 'n ding wat sy lewe probeer beheer. Nou dit is maar net om dit te sien uh, daar is 'n aanslag op die mens as sulks of hy nou 'n kind van die Here is of nie 'n kind van die Here is nie. Want weet jy dat geeste het 'n liggaam nodig waardeur hulle kan werk. Met engele daarteenoor is dit 'n bietjie anders. Engele het 'n liggaam waarmee hulle werk, maar geeste het 'n liggaam nodig. En of jy nou 'n kind van die Here is of nie, as hy by jou kan inkom om jou liggaam te gebruik as sy werkstuig of sy gereedskapstuk of sy voertuig. Dan dan gaan hy in en en hy gaan beslis daarvan gebruik maak want mense se liggame het bepaalde kragte en vermoëns wat hulle baie baie handig kan gebruik nie. Die doel van die aanslag van die vyand teen die mens is beslis om die mens se lewe net 'n bietjie moeiliker te maak nie. Daar's nou 'n baie Engelse woord, dit is nog nie Afrikaans nie. Hy's nie daar om jou te spite nie, hoor. Die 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 vyand, die geeste het jou nodig. En wanneer dit kom te die kinders van die Here, dan is dit nie eintlik meer teen die mens nie, maar dan gaan dit eintlik teen Jesus. Kyk, hulle groot geveg eintlik die duiwel en al sy trawanten en al die magte en owerhede en al die goed is daarom gemik om te wys en te bewys dat hulle meer gesag as God het en die Vader die God van Abraham, Isak en Jakob en Jesus en die Heilige Gees. En so wat in die demokrasie in die wêreld gaan, so gaan dit ook daar. Hulle reken hoe meer ondersteuning of hoe meer onderdaande hulle het, gee dit hulle meer mag. Maar ongelukkig vir die vyand word dit nie so nie. God is almagtig al sou die een persoon of een mens om ondersteun nie in hom ontbyt nie. Bly hy die almagtige God. So dis onmoontlik vir die vyand om ooit die Here uh, te oorheers en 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 te laat laat uh, skade ly of te laat sink. Dis nie moontlik vir die vyand om deur die menigte tans infiltreer hierdie vyand die, die kerkeweereld in so 'n mate met daardie doel in oog. Nadeer nou, baie groter magte en owerhede As ons nou hierdie paar bekende vyande wat ons al reeds in beheer het, daar is 'n magtige klomp van hierdie goed in die duisternis hoor, waar teen die kerk van Jesus moet opstand teen opstand kom en wat teen die kerk van Jesus staan. Nou, daar gaan 'n paar van die dinge wees wat uh, ons nog gaan leer vorentoe oor ander magte en ooredes, maar weet jy dat ek het ook aangeleer dat dit is nie hoe groot my kennis is van daardie magte in owerhede nie. Dis nie hoeveel ek van hulle weet nie, maar net die feit dat ek van hulle weet. Want dis baie selde dat jy daardie groot mag te kry wat persoonlik teen jou kom. Dit is altyd met die onderdanne wat hulle uitstuur. Is dieselfde weer een soos in die besigheidswêreld. Jy gaan byvoorbeeld nooit kry dat die vir 'n voorbeeld nou sommer net die eienaar van Pick n Pay jou nou by 'n betaalpunt gaan bedien en met jou gaan stry oor die prys nie en menne jy gaan net nooit daar werk nie. Hy het soveel onderdane wat onder hom werk. Ek weet nie presies wie hy is nie, maar ongeag. Uh, dit gebeur net nie so nie. So in by die kerk aanbetref en die aanslag teen die kerk, weet ons van hulle, hulle is daar, maar as solank as ons die onderdane kan kan uithou en kanselleer en neutraliseer, dan dan en daar is 'n metode en ons sal 'n bietjie daaroor praat. Dan gaan ons sien dat dis nie vir my nodig werklik om presies te weet wat as hierdie booste goed se name en waar toe is hulle in staat nie en en dis meer nie maar ons kan werklik waar dat aanvaar dat, dat as kerk as ek as 'n persoon as 'n individu in 'n kerk en as 'n mens gevul met die Heilige Gees gewas in die bloed van Jesus Christus kan hierdie werke van die vyand neutraliseer ongeag hoe groot hulle is want weet jy die Bybel sê in 1 Johannes 4 vers 4 Hy sê die hy wat in my is is groter as hy wat in die wêreld is. En op grond daarvan kan ek sê ek het nie nodig om die duiwel te vrees nie. Ek het nie nodig om te probeer om hierdie groot magte en owerhede in goeie te veg en in 'n verskriklike oorlogvoering in te gaan waar jy amper en nooit meer jou familie sien of jou vrou en jou kinders sien nie of die kerkmense jy is steeds besig om te veg. Dis nie regtig nodig dat kinders van die Here in daardie vlak moet gaan probeer nie. As ons net sê werk en kanselleer op die aarde, dan gaan 'n dag kom by die woord van die Here sê wanneer Jesus weer gaan kom, gaan hy met die asem van sy mond al daai debels in magte en, en oewerede gaan hy met die asem van sy mond verdelg. So, om ons nou te sê ons moet in oorlogvoering gaan teen hierdie dinge vande vir u sê ons gaan onsself uitbrand. Jy gaan jouself doodmoeg maak, maar dit dit gaan nie die antwoord wees nie. Kom ons doen dit wat ons kan doen. En ek wil vandag vir u sê dat die die kerk van die Here Jesus bestaan uit wedergebore lidmate. Dis nie die kerknaam nie, is nie die denominasie se naam nie. En enige kerk wat Jesus as verlosser verkondig. Nou die meeste Christelike kerke verdoen doen verkondig Jesus Christus hulle doen dit so. Maar maar daar is mense met ander tipe van leerstellinge, leerstellings wat die een verskil van die ander een en dis dan nie my werk om vandag daardie dinge te probeer uitlei nie. Maar ek verwag om te sê dat al verskillende mense oor dingetjies in die leerstellings, oor watter dag is nou eintlik die Sabbatdag en watter dag is nie die Sabbatdag nie en wanneer moet 'n mens bid en wanneer moet 'n mens nie bid nie? Wat moet jy eet en wat mag jy nie eet nie? Wat moet jy aantrek en wat jy moet jy nie aantrek nie? As ons oor daai goed gaan begin veg, dan is ons mooi en speel ons 'n eksaam met die vyand. Maar weet jy, ek sê as 'n kerk wat Jesus verkondig as die gekruisigde, die seun van God, al die ander dinge, dan moet ons aanvaar dat daardie kerk deel vorm van die kerk van Jesus Christus en ons moet ophou om die een kerk teen die ander en af te speel. Daar is genoeg ander magte om teen te veg as om nog teen kerke ook te veg. Nou die kerk na my mening bestaan uit mense wat aanvaar het dat Jesus is die seun van God, wat wedergeborede deel ag wordlik en ek sal miskien op 'n later stadium by 'n volgende reeks bietjie praat oor wedergeboorte en dat mense dit kan verstaan want nie elke ou wat sy hand opsteek by 'n uitnodiging hulle die dienste sê ek neem die Here Jesus aan, is sommer net wedergebore nie. Dit moet ons ook verstaan, maar dit op 'n later tyd. En die krag van die kerk word nie bepaal deur die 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 aantal mense wat in die gemeente is nie. Dit word nie bepaal oor sy sosiale aktiwiteite rondom die kerkkomitees en groepies in tee drink en al daai klas van goetjies nie. Dit bepaal nie die krag van die kerk nie. Die krag van die kerk word bepaal nou die mate van suiwerheid waarin daardie kerk wandel volgens die woord van die Here daar is ongelukkige mense wat reg is en daar is ongelukkige mense wat verkeerd is en as ons daarop gaan konsentreer gaan dit ons lewe ons hele lewensspasie opvat om uit te vind wat glo jy en hoekom glo jy dit en hoekom glo ek nie dieselfde nie so kom ons gaan dit vir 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 die, vir die doel van hierdie leering heeltemal eers net menag en en maak op dat glad nie eers sulke so, verskille is nie. En weet jy dat moenie dink dat jou kerk is die enigste kerk wat Jesus verkondig nie hoor. Ek moet ook nie dink dat my kerk die enigste kerk is wat Jesus Christus verkondig nie. Almal wat Jesus verkondig, verkondig die saligmaker en is in 'n mate gehoorsaam aan die roeping van die kerk om die boodskap uit te dra die evangelie van Jesus Christus uit te dra. En ek wil vandag vir u sê die die gesag van die kerk word bepaal ongeag wat 'n kerk word bepaal deur sy toewyding aan die waarheid van die woord en die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Die, die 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 ding is ek het nou uit die aard van my beroep op die oomblik ek het nie 'n gemeente nie ek uit my gemeente nou afgestaan aan 'n jonger pastoor in Middelburg. Maar weet jy dat ons beweeg in baie verskillende kerke en verskillende gemeentes in en en mens kan dadelik as 'n mens ingestel is op dit gewaar of daar een of ander aktiwiteit van die duisternis in 'n plek inkom as jy in 'n kerk instap of daar is daar 'n mag wat daar heers, is daar 'n 'n teenwoordigheid van die Here, is daar 'n teenwoordigheid van die Heilige Gees en en mens kan dadelik aanvoel. Jy weet daar's 'n bietjie van 'n verskil tussen 'n salwing van die Heilige Gees en die teenwoordigheid van die Heilige Gees. 'n Mens kan met die liggaam van die vlees die teenwoordigheid van die Heilige Gees aanvoel. En dis baie maklik as jy by 'n plek instap om te voel, is dit teenwoordig of nie teenwoordig nie. Nou, ek weet u gaan vir my die argument uithaal en sê, maar God is alomteenwoordig. Ja, ek verstaan dit, maar daar's sekere aktiwiteite en werkinge van die Heilige Gees wat by plekke nie is nie en by ander plekke meer daarvan teenwoordig is. So mens kan al daar bepaal in in die kerk of dat dit eenwoordigheid van die Gees van die Here is. Maar vir die doel van die lering wil ek nie daaroor praat nie, maar gaan oor die teenwoordigheid van magte en owerhede. Want ek sê as 'n kind van die Here homself uitgee as 'n vegter in die Gees om die geestelike oorlogvoering te doen, dan is dit waarvoor jy oplei. Jy weet 'n gewone soldaat in die veld hy let op na sekere dinge om te bepaal of daar 'n vyand voor hom geloop het of naby hom is die geluide wat hy hoor grasies wat gebreek is en takkies wat afgebreek is ofs voetspore en so meer en hy is baie fyn ingestel op dit om te bepaal is hier 'n vyand naby of gaan ek in 'n lokval inloop En dieselfde met met die geesteswêreld. Moet 'n mens baie fyn, maar jy kan dit nou met die oog van die vlees ongelukkig nie sien nie. Somstyds kan jy seker dit sien, maar na van die paar baie mense wat ek al gesien het, wat ek gesê het, "Jo, dit lyk maar bietjie wos hoor." Maar nou eers daaglaat. Maar jy kan in die gees voel of hier een of ander aktiwiteit van die vyand is. En dadelik as jy instap daar om daardie goed te bind. Want jy weet die woord van die Here sê in Matteus 18 dat dat wat ek op die aarde bind sal in die hemel gebonde wees. Praat nie van die troonkamer van God nie, praat in die geesteswêreld. Wat ek op die aarde bind, wat ek met my liggaam van die vlees met my mond bind, as ek in die geloof is, kan ek in die geesteswêreld oop bind. So ek kan baie maklik in 'n plek instap en ek kan 'n gees bind daar wat daar wil werk en keer dat hy verder werk sodat die werk van die Here vorentoe kan gaan. Want jy weet om te sê ek wil in die geestelike oorlogvoering betrokke raak, dis nie 'n groot doen nie oor. Sê so, o, ek is 'n geestelike vegter. En baie mense spog daarmee dat hulle intercessors is. Nou 'n intercessor is 'n baie belangrike werk. Is baie belangrike skakel in in die geestelike oorlogvoering. Maar dis iets waar oor 'n mens moet loop en spog en vertel hoe oulike intercessor is jy nie. Eintlik hoe minder minder mense daarvan weet, hoe beter is dit vir jou sodat baie minder mense te te opstaan, want weet jy weet die oomblik as daar 'n gees van 'n vyand in 'n mens is, en jy weet jy's 'n intercessor gaan hulle op jou konsentreer en gaan hulle gaan op jou fokus en dit maak dit net vir jouself baie moeilik. So die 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 krag van 'n kerk en die en die, van 'n gemeente gaan oor die toewyding aan die waarheid van die woord en die teenoordigheid van die Heilige Gees. Dis nie die kerk met die baie aktiwiteite of al die klas van dinge wat die deurslag gee nie. En jy weet hier kom hier kom nou weer Die, die saak van die teokratiese gesag in die bestuur van 'n kerk of demokratiese gesag in bestuur van 'n kerk. Ek weet dit's dat hierdie jare ek het al baie daaroor gepraat, ek het dit siek al genoem elders in die kursus of selfs in die gebedskool dat teokratiese gesag is wanneer God sê en ons as diensknegte doen. Ons kan dan vir God die Vader vra of vir Jesus vra of deur die Heilige Gees vra hoe moet ons dit doen wat u wil hê ons moet doen en dan doen ons dit en as jy uitvoer wat God vir jou gee om te doen dan sal hy die nodige wat jy het om dit gedoen te kry sal hy vir jou voorsien. Waarteenoor die demokratiese gesag wat in die meeste van die kerk van die Here Jesus nou in verval het. Ek werk so. Daar word 'n vergadering gehou en hulle besluit ons gaan nou dit doen. Kom ons noem enige saak, kom ons sê ons gaan 'n kerk bou of ons gaan 'n grond koop of ons gaan evangeliseer of noem wat jy wil. En dan sê hulle: "Here, ons het besluit, ons gaan dit so maak. Nou moet u ons die krag gee om dit gedoen te kry. Nou moet u ons help. Nou moet u ons bystaan." Dit is demokratiese gesag. En dit is teenoorgesteld van hoe dit eintlik in die geesteswêreld werk. En dit is daardie rede waarom baie kerke nie heeltemal suksesvol is met die werk van die Here en, en ek moet weer 'n keer vir u sê, ek moet dit beklemtoon en onderstreep. Dis nie 'n lidmaantal wat bewys is van 'n suksesvolle kerk nie hoor. Baie kerke het groot lidmaantal, maar daar's geen heiligheid nie. Dis net soos 'n jaarlike besigheid waar mense die kerk amper soos 'n klub geword het waar mense kan aansluit dan mag hy by sekere aktiwiteite betrokke raak. Hy mag sekere aktiwiteite bywoon en hy kry 'n posisie word 'n voorsitter van 'n komitee of iets van die aard. En ek wil vanmore vir u sê. Dierbares, dis baie belangrik. Ek dink dis een van die grootste probleme wat daar is, is dat die vyand het die kerk so geïnfiltreer dat die oog van die kinders van die Here afgehaal is, weggevat is van die fokus van op Jesus Christus maar gefokus is op die sosiale byeenkomste. En ek wil vandag vir u sê, voordat ek gaan afsluit, kom ons ondersoek onsself. Vergeet nie, jy's die ander mense in die kerk, vergeet die prediker, was dit 'n pastoor of 'n dominee of 'n reverend of 'n priester is, of wat ook al sy benaming is. Kom ons vergeet hom. Kom ons kyk net na onsself. Is ek besig met die Here? Is ek besig met die woord van God? Is ek op die regte pad. Nou dit is eers vir vandag en ek vertrou dat u iets kon leer vandag uit die lering. Dis net so 'n bietjie van aanloop en die volgende opsig wat gaan kom, die volgende uitsending gaan dan miskien bietjie meer tydyk kry. Baie dankie dat u geluister het. Vrede vir u. Het jy al ooit gewonder oor wat dit prakties beteken om van Jesus Christus te getuig? In die program Tydloos, wil ons graag kyk na wat dit beteken om Jesus te volg in 'n tyd soos hierdie. Ons wil graag dat hierdie program alle gelowiges inspireer om om te gee en medeenes uit te reik na hulle wat dit so nodig het. Onthou die evangelie van Christus is die goeie nuus wat vir alle geslagte tydloos en waarde is. Moenie hierdie program mis nie. Goeiemôre kruiskykers, as jy wonderlike voorreg om vandag 'n bietjie met julle te praat. Ek het nou verlede week afgesluit met die gebedskursus, die gebedskool en wil vandag begin met die kursus oor geestelike oorlogvoering. Maar gedink ook met miskien net so paar van my boekies aan julle bekend stel wat gaan oor gebed en wat ek sommige is nou al gedruk deur die drukkerry anders nog nie daar nie maar hulle is beskikbaar in elk geval en ek wil u aanmoedig om daarvan te kry daar's ook 'n 'n korrespondensie kursus op die gebeds skool wat 'n 'n handleiding insluit dit net vir u wys is 'n handleiding en daarbye is daar drie CD's wat opgeneem is tydens so aanbieding by 'n gemeente en die die drie series gaan u toelug elke bladsy het nou 'n skeifie op of 'n blaadjie op en genoeg plek vir notas en dan is daar drie serie wat die die diep handleiding nou toelig en dan kan jy net lekker op jou eie tyd gesit en luister en weer luister en weer luister om soendoe so uiteindelik die ding agter die die agter die kap van die bybel te kan kom waaroor gaan gebed want dit is ongelukkig so dat baie mense wat nie die program gekyk het nie wat graag meer wil weet oor gebed net eenvoudig net nie by die punt kom nie As baie boeke oor gebede, baie diep studies en ek, ek vertrou dit is baie goed, maar hierdie gaan u baie makliker help. Want ek 'n boekie oor 'n geesbeheerde lewe. Nou hierdie geesbeheerde lewe is 'n baie belangrike saak. Jy weet as ons in die Bybel kyk hoe dit daar by tye deur Jesus by mense bose geeste uitgedryf het, onder andere die besetenes van Gedara en op ander plekke jong kinders selfs wat aanvalle gekry het en in vier geval het en so gebrand het en sie erg gekry het en dat die Here Jesus dan 'n gees uit daardie persoon uitdryf en daar word daardie persoon of persone heeltemal normale mense. Jy sal sien in die skrif dat die besetenes van Gadara na al die mense hulle gevrees het en die Here Jesus het daai bose magte uit uitgedryf het in die varke in terwyl hy saam met die Here Jesus aan tafel gesit en eet soos 'n normale mens. 'n Gees kan 'n mens beheer of dit nou die gees van die vyand is of jou eie gees of die gees van die Here. En dit is baie belangrik om hiervan 'n studie te maak en kan vir u baie baie help in die geestelike lewe om net te uit te vind waaroor gaan 'n geesbeheerde lewe en wat is dit vir u werd. Daar's er ook 'n klein boekie van Glo, geloof, geloof en Gesag. Hierdie boekie maak vir jou baie duidelik wat is dit om in die geloof te lewe. Om in die geloof te lewe beteken jy moet doen wat jy sê, jy glo. En dan het ons ook 'n uh, gebedskoerboekie waar daar 'n uh, oorlogvoering kursus op is met drie CD's weer eens en u is baie welkom om dit by my net te bestel. My telefoonnommer gaan op die skerm verskyn en ek kan vir u daarvan voorsien en die prys daarvan weer gee.